Ek het onlangs kennis geneem van 'n boek wat deur 'n man geskryf is met die naam Bob Buford en die boek se naam is Halftime. En wat Bob Buford eintlik in hierdie boek sê is dat ons eintlik twee verskillende lewens leef. Hy speel eintlik twee verskillende lewens teenoor mekaar af. Aan die een kant sê hy, lewe ons lewens van sukses, maar aan die ander kant probeer ons ook lewens leef van betekenis. En wat Bob eintlik in hierdie boek sê is dat ons onsself dikwels baie goed voorberei, uiters goed voorberei vir die eerste helfte van ons lewe. En dit is gewoonlik die helfte van ons lewe waar ons sukses najaag, waar ons die leer probeer klim tot heel bo en waar ons die hoogste sport in ons loopbane of in ons sporte wil bereik. Maar Bob sê, in elkeen van ons se lewens bereik ons 'n punt waar ons lewens tot stilstand kom. En hy noem hierdie punt halftime, halftyd. Hy vergelyk dit met enige halftyd wat 'n mens tipies in 'n wedstryd sal kry. En hy sê dit sal ons baie goed doen as ons tydens halftyd en die tweede helfte van ons lewe introspeksie doen en gebed doen om te bepaal wat is die dinge wat in ons lewe vir ons betekenis kan gee. So jy kan hoor in die eerste helfte van ons lewe smag ons na sukses en probeer ons die leer van sukses te klim. Maar hy sê in die tweede helfte van ons lewe moet ons eintlik probeer poog na lewens van betekenis. Want hy sê sukses is uiteindelik duidelik van aard, maar betekenis is iets wat ewigheidswaarde vir elkeen van ons het. En hierdie vergelyking tussen dit wat tydelik is en dit wat ewig is, het my weer eens laat dink aan die Bybel. Want die Bybel speel oral die tydelike teenoor die ewige af. Dink net byvoorbeeld aan wat die profeet Jesaja gesê het. Hy het gesê, gras verdor en blomme verwelk, met ander woorde, dit is tydelik, maar die woord van die Here bly altyd vas en seker. Met ander woorde, die woord van die Here is ewig. En gaan dink net 'n bietjie na oor wat Jesus gesê het. Hy het gesê, ons moenie vir ons skatte hier op aarde probeer versamel waar mot en roes dit kan beetpak nie. Met ander woorde, ons moenie smag na die tydelike nie. Ons moet eerder vir ons skatte in die hemel bymekaar maak waar mot en roes dit nie kan bykom nie. Jesus het ook die tydelike met die ewige of die tydelike en die ewige met mekaar afgespeel. Maar die gedeelte van die Bybel waarop ek vandag wil fokus, lees ons in Deuteronomium 20 vers 19 en 20. En hier doen Moses eintlik baie moeite om al die verskillende wette aan die volk Israel oor te dra wat te doen het met 'n oorlog. Met ander woorde, hoe moet die volk Israel optree wanneer hulle besig is om 'n oorlog te voer teenoor 'n ander nasie of dalk selfs besig is om 'n ander stad te beleer? En in vers 19 tot 20 van Deuteronomium 20 sê Moses dat wanneer die volk vir 'n lang tydperk besig is om 'n oorlog te voer met 'n spesifieke stad, dan moet hulle nie die bome rondom die stad afkap wat vrugte dra nie. Hulle mag wel aan die bome raak wat nie vrugte dra nie. Hulle kan van daardie bome vir hulle self toerusting maak en allerhande oorlogstoerusting en wapens, maar die bome wat vrugte dra, moet hulle nie afkap nie. Hulle mag nie die byl inlê teen bome wat vrugte dra nie. So wat is Moses eintlik besig om te doen deur hierdie wet vir die volk te gee? Hy probeer eintlik ook die tydelike en die ewige teenoor mekaar afspeel. Hy probeer eintlik die volk te waarsku en te sê, moenie ter wille van tydelike sukses in 'n oorlog, moenie ter wille van tydelike oorwinnings in 'n oorlog, dinge aan te jaag wat ewigheidsimplikasies vir julle het nie. Moenie ter wille van tydelike sukses besluite van ewige waarde neem nie. Moenie jouself so probeer in die voet te skiet nie. So ons kan hoor hoe Moses die tydelike teenoor die ewige afspeel. En dit het my 'n bietjie laat nadink oor my en jou lewe voor die Here. Hoe dikwels neem ons nie tussen hierdie twee extreme besluite nie. Ons neem elke liewe dag van ons lewe besluite wat tydelik van aard is, maar ek wonder of ons nie ook tog besluite neem wat ewig van waarde is nie. En wanneer ek praat van besluite wat ewigheidswaarde het, dan verwys ek nie noodwendig na die lewe na die dood nie. Ek verwys na die lewe hierdie kant van die dood. Want hoe baie keer gaan ons in 'n liekrake wyse om met die natuur en met die skepping rondom ons. En neem ons ter wille van tydelike sukses en oorwinnings en gulsigheid besluite wat 'n ewige impak op die natuur rondom ons het. Nie net op die natuur nie, maar ook op die verhoudings rondom ons.
Hoeveel keer neem ons ter wille van tydelike sukses en tydelike oorwinnings en tydelike gulsigheid en tydelike die leer uitklim, eintlik besluite ter wille net van onsself, maar wat ewige impak op die natuur rondom ons het, maar ook op ander mense het. Ek is weer eens herinner dat wanneer ons die woord van die Here lees, dan moet ons besef dat ek en jy 'n impak het op die natuur rondom ons. En die Here het my en jou aangestel as rentmeesters, as oppassers van die natuur rondom ons. Partykeer besef ons nie dat die lied wat ons sing, se melodie, nog lank nadat ek en jy weg is, weer klink in die ore van die skepping rondom ons, maar ook in die mense se harte rondom ons. En my vraag is, hoe gaan die lied klink wat ek en jy gaan sing? Hoe gaan die story klink wat ek en jy gaan vertel? Watter besluit gaan ons neem tussen tydelikheid en ewigheid? Hemelvader, dankie dat U 'n ewige God is. Dankie dat U daar altyd was, dat U altyd daar is en dat U altyd daar sal wees. Vir ons, vir ons wêreld, vir die ganse heelal. Vader, vir al daardie kere waar ons besluite geneem het ter wille van tydelike sukses, ter wille van tydelik bo ander uitstyg, maar wat ewige impak op ander en die natuur rondom ons gehad het, daarvoor bely ons ons skuld en vra ons dat U ons sal help om te besef dat die lied wat ons sing, se melodie, weer klink dikwels lank nadat ons weg is. Help ons om dit te onthou in ons alledaagse omgang met die natuur, maar bovenal ook in ons verhoudings met ander. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Dankie dat jy vandag die tyd geneem het om saam met my te kuier. Ek en jy kuier verseker gou weer.